Goeiedag sê my Home Choice Blankets as vriend Zisa, die trots geboorde biefblok in my own insurance, gelei van voor en achter. Ek kom morsig pad toe, op die witlijn, aan die koepe, jou ganspens. Nou jylle weet nie wat ek weet nie, jylle ken nie wat ek ken nie, ek is intussen, ek hang, maar ek wil nie droog word nie, ek is deurgedra, maar nog nie weggedra nie. Nou my Home Choice Blankets, soos jylle weet, I'm a comedian Carl, maar ek wil vandag 'n bietjie vir julle wys hoe bring ek my make-up pad se kant toe. Yes, let's move. Yes, ons gaan gou die make-up pad toe bring op die witlyn. Ek is nog nie 'n goeie vrou wat vir kan mooi opdoen nie, maar ek maak hom nou maar volgens me, yes. So ons gaan nou aansit. Ons gaan aansit. Dit vir haar nou aangesit. Yes, ons het vir haar aangesit. So, let's move. Ek doen het maar hier by die huis, op my eie. Yes. Yes, it's me. Ek doen het maar hier op my eie by die huis, dat ek so 'n foundationkie wat ek ook daar by Pep gekry het. Ons is my Pep mense. Yes. Ek is hy Pep Carl. Ek voel Pep se produkte kom op pad toe. En Pep se mense kom pad toe. Yes. Come on, Zikkels, jou Easter. Stunning. Guys, moet nou nie waar oor my krille nie. Is my krille bly jy in jou baan. Yes. Dan gaan ons om so 'n klein bietjie net so die eyebrows, the eyeliner. Hier is nou stom, maar kos kyk. Guys, hier is stom kyk. Bring ons nog steeds pad toe. Guys, sien julle hulle verandering. Ek is nou bang ek haal my oë uit en ek gaan festive toe. Ek kan misschien nog met 1 oor rondloopie. Guys, ek denk, ek wil hom nie te donker heen nie. Vir my lyk hy 100. Vir my lyk hy 100. Ek wil hom nie te... Ek wil hom nie te... Vir my lyk hy 100. Nee, vir my lyk hy 100. Hy is vir my 100. Hy is in sy baan. Vir my lyk hy 100. Vir my lyk hy 100. Perfection. Ek probeer maar hier by die huis. Maar beter as jy maar vir jouself 'n ding doen. Yes. Doe maar vir jouself 'n ding, Zikkels. Dan hoef jy nie rond te spring om vir ander mense te vra. Maak gou torrie dingie. Ek maak myself by my property. Bring myself vir my pad toe. Ek sien 'n verandering in my. I see a progress in me. Yes. Ons het so met 'n ou pers lipstick.
ook gesteel. Maar dat gaat niet nou daarover. Hè. Is nog even mijn 100. Hè. Stunning. Stunning. Right. Ik lig klaar. Ik wil niet te kooi aan gaan. Nie. Ik lig al klaar. Ik lig van mij lekker bij je beter. Moet je gaan als met haar en van mijn haren. Yes. Ik wil niet te kwaai van mij te overdoen. Als feestdag hier buiten, ons gaan feestdag doen en een samen hier buiten. Kom ik zeg maar eerlijk, een samen hier buiten. So, ons kan niet te groot gaan met baie foundation op je gezicht nie. Nee, ons gaan nie. So, ons gaan met haar in. Ons gaan nie met baie foundation op je gezicht nie. As samen hier buiten. Iets samen en ons gaan naar die feestdag toe. So, ja. Zoals ik zei, ik probeer maar hier bij die huis. Om naar iets te komen. Ik probeer maar hier bij die huis. Als nou, die is nou vanaf die plaats wat ik nou probeer. Yes, vanaf die plaats. Lekker edges zal ook nou gewerkt, maar ik kan nog net die edges maken. Dat is nog weer die andere ding. Hier aan die toegas zo aan zakje. Lekker edges zal ik nog zitten hier gewerkt. Maar dit is maar net om hier rondom je huis te bewegen. En dus ik zei, ik probeer ook masma. Stunning. Right, wat is nog aan maken? Even je doekje. En dan zet het zo op. We zetten het doekje op. En there you go, it goes. Yes, guys, ik heb nou mijn doek opgezet. Mijn haar het nog gezet. Kom eens kijken. Let's look alike. Stunning girls. Guys. We gaan eens met haar in. Stunning. Guys, zoals ik zei, ik kan nog niet. Ik kan nog niet hiding maken. Ik kan nog niet edges maken. But this is my final look. Period.